Bly warm, Suid-Afrika. Die volgende afstandsweerstelsel gaan nog sneeu later die week bring vir dele van die land en agter my is die sneeuvoorspelling wat uitgereik is deur die Europese weermodel. Nou om eerlik te wees, ek sal hierdie voorspelling met 'n knippie sout vat. Hy gaan heel moontlik verander want die stelsel is al besig om die land te nader. Een ding wat ons weet, sneeu gaan moontlik val donderdag hier oor die bergpieke van die Kaapprovinsies en Lesotho, maar dan tel die model ook die moontlikheid van sneeu op hier in dele van die Noord-Kaap en vroeg vrydagoggend in Johannesburg, Gauteng omliggende gebiede, maar om eerlik te wees, ek dink daai sneeu gaan heel moontlik heeltemal verdwyn. En as enigiets val, gaan dit eintlik vinnig smelt met die reënbuie wat ook gaan val. Een ding wat ons verseker weet, dit gaan koud en reënerig wees Woensdag, so hier is die voorspelling. Woensdag beweeg daai koue front oor die suidweste, maar hy gaan vinnig suid gly, want ons het dan daai afstandsweerstelsel wat hom wegstoot, gaan ysige weer veroorsaak oor die land en wyd verspreide reënbuie donderdag en Vrydag, met die moontlikheid van reën so ver noord soos Noordwes en Gauteng. Die meeste reën gaan eintlik val hier in die weste van Suid-Afrika. En Woensdag, soos daai front oor die suidwes gly, gaan hy verspreide reënbuie bring vir die stad Kaapstad, omliggende gebiede en ligte reënbuie ook moontlik hier al langs die Weskus en aangrensende gebiede, met ook 'n kans van 'n paar reënbuie en donderstorms wat vroeg koue front kan opsteek hier in dele van die Noord-Kaap, die Karoo, Klein Karoo en die Suidkus. Dan gaan die wind ook optel in daai omgewing. Hy gaan fris tot sterk waai teen tye met ook sterk rukwinde in dele van die Karoo. Dit gaan winderig raak teen tye in Noordwes en die Hoëveld met 'n noordoostewind wat optel oor die kusgebiede van KwaZulu-Natal. Hier is wat jy kan verwag in die Wes-Kaap. Daai koue front gaan reënbuie Woensdagoggend en middag bring vir die Suidweskus met net 16 grade in Kaapstad. Ek hoop jy het jou was goed gewas. En dan voor daai koue front gaan dit winderig wees oor die sentrale gebiede van die Kaapprovinsies met daai noordewind wat gaan optel teen tye en ook 'n paar donderbuie wat kan beweeg oor dele van die Karoo, Klein Karoo en dit sluit in die Suidkus. So moenie verbaas wees as jy 'n donderstorm hoor opsteek nie. Dan gaan die wind ook later optel oor die sentrale gebiede van die Oos-Kaap, maar dit gaan 'n lieflike dag wees al langs die kus met maksimum temperature so in die middel 20s. Ons beweeg na KwaZulu-Natal toe waar dit 'n meestal sonskyn en lieflike middag gaan wees, temperature ook so in die middel 20s, maar dan later raak dit winderig oor die kusgebiede. Dis 'n koue begin aan die dag vir die Hoëveld van Mpumalanga en dan later raak dit gedeeltelik bewolk met die wind wat ook so bietjie optel die middag, maar sonskyn weer vir die Laagveld met temperature so in die middel 20s. Dis 'n koeler dag vir die Bosveld van Limpopo met heel wat wolke wat gaan lê in daai omgewing. Temperature net so rondom 20 die middag en middel 20s vir die Laagveld. Mistige toestande vroeg die oggend oor die sentrale gebiede. In Noordwes gaan die wind ook optel oor die sentrale en westelike gebiede en dit raak ook gedeeltelik bewolk met maksimum temperature so rondom 20, maar onder 20 in die ooste. Dan beweeg ons na die Noord-Kaap toe waar daai wind ook lekker gaan optel. Hy gaan fris tot sterk waai teen tye en ons het 'n kans dat 'n paar donderbuie kan beweeg oor die omgewing van Carnarvon, die Karoo, Sutherland en die grensgebiede van die Wes-Kaap. In die Vrystaat is dit ysig koud die oggend in die ooste, -1 in Bethlehem net 17 die middag en dan raak dit gedeeltelik bewolk teen die middag. In Gauteng is dit ook 'n gedeeltelik bewolkte middag met temperature wat steeds onder 20 grade bly. Dan donderdag versterk daai afstandsweerstelsel. O, sorry, ons kyk eers na ons buurland. Dit gaan winderig raak hier oor die sentrale gebiede die middag met Mariental maksimum van 26 en net 20 vir Windhoek. Soos genoem, donderdag versterk die afstandsweerstelsel en hy gaan stormweer bring met reënbuie oor die sentrale gebiede en yskoue toestande met nog reënbuie in die voorspelling vir die westelike gedeeltes van Suid-Afrika en sneeu gaan val oor die bergpieke van die Kaapprovinsies. Teen Vrydag gaan die ysige weer ook Gauteng bereik met reënbuie in daai omgewing wat kan strek oor Noordwes en die stert van die afsnydlaag gaan swaar reën bring vir die suidweste. So asseblief, wees op die uitkyk vir enige waarskuwings wat uitgereik word deur die Suid-Afrikaanse Weerdiens.